in hierdie baie belangrike reeks, die Heilige Gees se invloed in my lewe. En ons het 'n sleuteltekst, twee van hulle, vir hierdie reeks. En ek vertrou dat jy dit vinnig sal memoriseer, gooi dit gou vir ons op, Johannes 14, vers 16 en 17, kyk op die bord en dan lees ons dit allemaal hardsaam gereed, lees, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid, die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Dis 'n fenomenale gedeelte in die woord van die Here. Kom, ek gaan net vinnig weer saamvat. As jy laasweek nie was nie, moet jy die reeks luister, maak seker dat jy bybly wanneer ek 'n reeks bedien, want dit volg op mekaar. Die Heilige Gees is gestuur om die kerk te help. Hy word genoem helper. Hy word genoem trooster. En nou sê die Here Jesus, ek sal die Vader bid en hy sal vir julle 'n ander trooster gee. Daai woordjie in die Grieks ander beteken iemand wat net soos ek is. In die Engels sê hy, one of the same kind. En hy gaan by julle wees en hy gaan in julle wees. En vriende, ek wil hê jy moet mooi verstaan dat sonder die Heilige Gees jy nie 'n Christen kan wees nie. Sonder die Heilige Gees kan jy nie geestelik groei nie. So laasweek het ek vir jou gewys, hy wil jou geestelike lewe beïnvloed. En ons het oor 'n paar goed gesels, naamlik jou gebedslewe en hoe hy die woord vir jou wil oopmaak, en hy gebruik jou pastoor om die woord vir jou oop te maak, maar jy moet self ook die Bybel lees elke dag, en as jy iets nie verstaan nie, dan vra jy hom, en meer as net om die Bybel te lees, moet jy die Bybel, die woord van God, begin gebruik as 'n swaard van die Gees. Jy moet die woord uitspreek, met ander woord. In die Gees, kyk hier, is die woord soos 'n swaard. Dis 'n magtige wapen en hy wil ons leer hoe om hierdie woord te hanteer. Is dit nie mooi nie, hoe om die swaard van die Gees te hanteer? Baie interessant dat toe die Here Jesus versoek was deur die duiwel, lees ek nêrens dat hy geskree het eers op hom. En daar's tye, as jy voel jy wil skree, go for it. Daar's tye to make it a joyful noise. En ek is vir dit. Maar ek wil vir jou iets wys, die skree gaan nie die duiwel affekteer nie, hy's gees. Jy kan skree op die top van jou stem tot jy blou word en niks gaan gebeur nie, maar sodra jy die swaard van die Gees gebruik, nê, dan gaan jy effektief wees. So die Here Jesus wys vir ons, hy sê maar net elke keer vir die duiwel, daar staan geskrywe. Nou kan jy dink die vyand val jou aan en jy sê kalm vir hom in die naam van Jesus, Satan, daar staan geskrywe. Dan maak jy hom mal. So, kom ons leer by die Here, kom ons gebruik die swaard, so die Heilige Gees wil jou leer hoe om hierdie swaard te gebruik, en dan wat jou hele geestelike lewe betref, nee, as jy dink aan aanbidding, hy wil jou leer, heilig maak. So ek het lering gegee oor al die wonderlike goede, jy moet nooit te deel mis nie. Hierdie reeks is fenomenaal. Nou vanmôre wil ek vir jou wys hoe die Heilige Gees jou verhoudings gaan beïnvloed en wil beïnvloed. En ek wil nou nie sê jy moet jou safety belt vasmaak nie. Ek wil liever sê maak hom los nou. Want het jy geweet dat die meeste mense se probleme lê juis in verhoudings? Party mense het al oud geword, dan is hulle steeds bitter. Onvergifnis. Kom, hierdie is baie relevant. Maak nou oop jou hart, laat die Here met jou kan praat deur my. Maar verhoudings is so belangrik in die koninkryk van God. Ek wil jou iets kragtigs leer. Elke keer wanneer die Here besluit om jou te seën, dan gebruik hy iemand. Jy kan maar kyk.
Iemand het aan jou gedink. Iemand bless jou. Iemand koop vir jou iets. Iemand reël vir jou iets. Dink aan een werk, dink aan een verhoging. Daar sit een baas achter dit, as jy dalk gewonder het. Verhoudings. En die duivel weet het baie goed, en het julle achtergekom dat die duivel haat mooie verhoudings. So die Here sê toe vir my, praat met my mense oor verhoudings in hulle lewe. Dat die Heilige Gees wil ons verhoudings beïnvloed. Almal sê beïnvloed. So kom ons kyk gou net na 'n paar. Kom ons dink aan die huwelik vanmôre. Jy hoef nie 'n profeet te wees om te weet dat die duivel haat die huwelik. Mense skyn nou vandag soos nog nooit van tevore. Ek ry in die strate van New York een dag en 'n ou sê, as jy hier links kyk, hy sê, dis waar hulle trou. Maar as jy vinnig rechts kyk oor kan die straat, dis waar hulle skei. En ek besef, het raak nou so algemene ding, mense skei asof het niks is nie. Jy sal verbaas wees as jy hoor die stories waar oor party mense skei. Want is nou makkelijk, terwyl die Heilige Gees wil kom en hy wil ons beïnvloed om te werk aan ons huwelike. Want die huwelike is soos een stukkie hemel. En ek wil vir almal wat lang getroud is hier, en hier is een klomp van ons senior mense ook, ons is nou eers daar op pad na die silver bruilofte. Prys die Here. Maar as jy lang getroud is, wil ek net vir jou sê, well done. En dankie vir die voorbeeld wat jy stel. So, die Heilige Gees wil ons huwelike beïnvloed. Hoor nou mooi is hierdie. Hy ken jou man beter as wat jy jou man ken, mevrou. Hy ken jou vrou beter, liewe meneer, as wat jy haar ken. En hy wil ons leer hoe om mekaar in die huwelik te hanteer. Miskien moet ek iets net noem. As jy weer met jou vrou praat, miskien moet jy net onthou dat sy heel eerste een dogter van God is. Het was nou so goed, van julle moet opgespring het. Miskien as jy weer met jou man praat, moet jy onthou dat hy heel eerste een seun van God is. Nie een vloerlap nie. Ek moet het toch sê, party mans, al skryf wat hulle ken is, jy moet onderdanig wees aan my, jy moet onderdanig wees. Ja, maar ek wil net dadelijk sê, lieve broers, en ek wil jou help, het is baie makkelijk vir een vrou om onderdanig te wees aan een man wat ruggraat het. Nou gaan het heerlik hier so raak. Kom aan, ek preek goed en jy kyk my so aan. Het is baie makkelijk om onderdanig aan een man te wees wat sê, ons mis nie een dienst nie. Ek en my gesin is in die kerk. Ons bid. Die Here kom eerste. Kom aan, ons betaal die Here se tiende. Jesus kom eerste in hierdie huis. Maar een slappie. Skies, ek moet het sê, want ek deel met mense, hulle kom van waar? Ek weet nie hoeveel duisende het al bedien, wat hier my spreekkamers is. Een slappie, wat nie ruggraat het nie. Wat nie een voorbeeld stel nie. Wat die Here nie dien is. Baie moeilik vir so'n vrou om onderdanig te wees. Sela. So die Heilige Gees wil ons huwelike beïnvloed, kan ek 'n amen kry? Kom ons laat hom nou toe, kom aan, hier is een wonderlijke reeks. Jy moet het vir al jou kinders stuur, en vir al jou vriende en familie. Jy sal weet, hoe gaan dit in jou huwelik vandag? Jy sal ook weet, waar kort jy een bykie hulp en aandag? Dis soos een kar wat gediens moet word. Jy weet, miskien moet die brieke gedoen word. Miskien kort daar waar een bykie olie. Nou in jou huwelik, ja, miskien kort jy bykie brieke, die brieke moet reggemaak word. Of miskien kort jy bykie olie, en die Heilige Gees weet precies wat om te doen, as ons hom net kan toelaat, om ons te beïnvloed, want die Here sê, Jesus sê, onthou hy is die hoof van die kerk. Kyk gou hier, as ek het vir jou so kan illustreer, hy is so lief vir sy kerk, hy is die koning, hy is op die troon, hy is die hoof, en daai gedeelte was nou net voor die hemelvaart. Hy sê, ek gaan die Vader bid en hy gaan vir julle iemand stuur net soos ek. Met ander woorde, hy gee so om vir sy kerk. Hy sê, ek moet nou gaan, ek sit aan die reg, gaan nou sit aan die regterhand van die Vader. Maar ek stuur vir julle een helper, een trooster. Hy gee so om vir sy liggaam, vir sy kerk, dat hy sê, ek stuur vir julle iemand. En weet wat is so wonderlik, die Here Jesus as persoon kon slegs een plek
op een stadium wees, nee, op aarde. Maar die Heilige Geest is nou vanmorgen in elkeen van ons. Is jullie blij hier hoor? Die Bijbel sê, weet jy dan nie dat jou lichaam een tempel van die Heilige Geest is nie? Maar vanmorgen werk hy hier in Pretoria Noord, hy werk reg oor Suid-Afrika, hy werk reg oor Afrika, come on, all over the world, the Spirit is moving, en niemand kan omkeer nie, God werk, en niemand kan hom stop nie. Nou, hierdie helper woon in ons. En die Heere sê vir my kerk, ek wil hulle verhoudinge beïnvloed. Want weet jy, die Heere heil, kan ek iets vir jou sê vandag wat jy dalk nie weet nie, die Heere heil, dit bedroef hom, wanneer het nie goed gaan met sy kinders nie. As jy heil oor jou kind, as jy hartseer is oor jou kind, wat dalk vanmorgen een rebel is, of die Heere nie wil dien nie, of hy siek, of sy is siek, of het gaan nie goed nie, hoeveel te meer denk jy, hoe voel die Heere oor sy kinders? Die Heilige Gees kan bedroef word, hy heil oor sy mense met wie dit nie goed gaan nie. Nou, denk nou net aan al die egskeidings. As ek vir jou moet sê, hoeveel huweliksberading doen ek, dis verstommend om te sien, hoe gaan het in party mense se huise. Ek moet iets aanspreek vanmorgen. Die kerk, luister mooi, ek praat nie met die wereld nie. Die wereld moet nog eers by Jesus uitkom. Die kerk het dringend een aanraking van die Heilige Gees nodig. En vanmorgen moet ons toelaat, jy wat getrouwd is, jy wat ook nog gaan trouw, dat die Heilige Gees jou huwelik beïnvloed. Voor jy weet, ek herhaal, met jou huweliksmaat praat, dan verstaan jy, wie is die persoon? Godse Gees woon in jou maat. Jy kan nie allerhande goed sê en skree, jy praat nie hier met een Filistyn nie, jy praat met Godse dogter. Voel ek hoe praat die Heer deur my. Jy praat met Godse seun. En ons moet allemaal vanmorgen bely, lig sommer nou jou regter aan. En sê, Heere, vergewe ons. Vergewe ons waar ons buiten orde was. Sal jy toelaat dat die Heere jou huwelik aanraak? Sal jy toelaat dat die Heere een nieuwe ding kom doen in jou leven? En weet jy wat maak dat mense nie gauw jammer sê nie? Kan ek jou iets leer? Trotsheid. Trotsheid hou jou terug van om belydenis te doen. Mense wat dink hulle het nie foute nie, sê nie graag jammer nie. Weet jy hoeveel mense sit in my spreekkamer en sê die een pastoor, maar hy kan nooit jammer sê nie. Hy is nooit verkeerd nie, of sy kan nooit jammer sê. Dis een gees van trotsheid wat achter die ding sit. En as jy nie gaan bely nie, kyk hoe werk dit, dan gaan jy nie vrykom nie. Belydenis, hier is iets moois, lei altyd na bevryding. Soos mense met my, by my sit met allerhande verslawings of probleme, moet ek hulle op die einde van die dag kry dat hulle bely. Hallo. Dat hulle sê, Heer, ek is jammer, ek erken ek het 'n fout. Kom, ek gee jou voorbeeld. As 'n alkoholist sê, hy het nie 'n probleem nie, kom hy nooit vry nie. En aan mekaar sal jy hoor, ek meen, jy kry 'n druggie of 'n alkoholist of iemand wat regtig groot verslawing het, en hy sê, nee, wat, ek het nie 'n probleem nie. Daai ou gaan nooit vrykom nie. So, miskien moet ons allemaal as kinders van die Here gereeld bely, allemaal sê, bely, oor hierdie openbaring, sê, belydenis, lei na bevryding. So, wees vinnig om jammer te sê. So, die Bybel is baie duidelik in 1 Petrus 3, hy sê vir die manne daar, ek gebruik het altyd as ek mense trou, as jy met jou vrou nie reg saam leef nie, sê die Bybel, sal jou gebede verhinder word. Kan jy dink God sê, ek hoor jou nie eers as jy bid nie, want jy werk nie mooi met jou vrou nie. En nou sien ek by die man se koppe draai, so kom ek praat nou maar met die ander ook. Jy weet by die ouens, as die pastoor preek, dan sien hy praat met jou. Nee, ons praat met almal. Ek wil vir die vrouwe ook sê, jy kan nie met jou man werk soos wat jy wil nie. As jy met hom lelik werk, gaan die Here jou nie hoor nie. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek kan nie bekostig dat die Here my nie hoor nie. Want ek bid dag en nag.
Ek tree in vir die kerk. Jy geniet goddelike covering. Ek bid vir mense van oral af. Kan jy sien hoe krachtig is hierdie lering? Maak gauw reg. Moet nie trots wees en dink jy is beter as ander dier om nie te wil jammer sê nie. Man, as ek een fout maak, sê ek vir Therese, is om een gauw. Yes, vergewe my. Ek is jammer. Ons is mense. Ons maak allemaal foute. Sê saam met my Heilige Gees, beïnvloed my huwelik. Kyk gauw hier, van julle sit hier, julle is weduwees, of wewenaars, of jy is nog ongetrouwd, maar jy gaan dalk weer trou, of jy het kinders en kleinkinders wat getrouwd is. So hier is so relevant, want die huwelik kom ons van die Here af. Die huwelik is soos een stukkie hemel. En party ouens gaan nou sê in hulle harte, o, Here, pastoor, my huwelik is soos die hel. Ek weet, want hulle sit by my. Maar miskien het jy dit hel gemaakt. Sela. Jou pastoor gebruik die woord Sela, dis Bybels, Sela beteken pause, en dan dink jy kalle mooi na daaroor. Pause and calmly think about it. Die Heilige Gees wil al ons verhoudinge beïnvloed, en jy kan dit maar verder inkleer. Ek gee net hier vir jou so 'n paar idees. Dink aan jou kinders. Hoe gaan jy jou kinders regtig groot maak, of hulle is dalk klaar groot, beïnvloed, want liewe pa en ma, jy het 'n verantwoordelikheid om jou kinders nou te beïnvloed. Heel eerste, om die Here te dien. Hoe gaan jy jou kinders beïnvloed as jy self nie die Here dien nie? Ouch. Kom ons vat dit bietjie terug. Jy het nog klein kindertjies. Ons het baie ouers hier met klein kindertjies. Hoe gaan jy jou kinders dissiplineer as jy self nie gedissiplineerd is? Hulle word groot, dan sê hulle, in hierdie huis is dit vals. My pa en my ma skree en voeter my myself. Kom ons los nou maar al die goed en gewoontes wat hulle self doen. Dis so goed jy sê vir jou kind, luister, jy rook nie, sies man. Maar jy rook soos 'n trein. Is nie lang nie, begin hy rook. Monkey see, monkey do. Like father, like son, like mother, like daughter. Ek kan nie vir jou iets spreek vanmôre wat ek nie leef nie. Kan jy sien die geweldige verantwoordelikheid wat 'n prediker het? Die geweldige verantwoordelikheid wat ons as ouers het. Daarom is hierdie reeks so van kardinale belang. Heilige Gees, leer my hoe my kinders te hanteer, maar om vir hulle voorbeeld te wees. En ek wil dadelijk sê, kinders, moet nie te hard wees op jou ouers nie, want jy gaan nog een dag ook 'n ouer word. Ons probeer allemaal ons beste. Die kruks hier is, die Heilige Gees is die sleutel vir die Christense lewe. Jy moet hierdie openbaring kry. Jy kan nie Christen wees sonder hom nie. Jy kan nie ander beïnvloed sonder hom nie. Jy gaan nie 'n goddelike ouer kan wees sonder die Heilige Gees nie. En ongelukkig in baie kringe was daar nooit lering gegee oor die Heilige Gees nie. Dis hoekom dit so belangrik is dat ons baie, baie lering gee oor hom, sodat mense volwasse kan word. Kyk, die Heilige Gees berei ons voor vir die bruidegom. Is hy allemaal by my? Hy maak ons mooi vir Jesus. Kom aan, Jesus gaan sy bruid kom haal. Jy kan nie Jesus verstaan of sien, sonder die Heilige Gees. So, ons verhoudinge is vir die Here baie, baie belangrik. In die Koninkryk van God leer hierdie kragtige ding, werk alles deur verhoudinge. Kyk mooi, daar is 'n verhouding vanmôre tussen myself en jy. Daar is 'n verhouding tussen broers en susters in die Here. Jy het 'n baas in jou lewe, jy het 'n pastoor in jou lewe, jy het 'n pa en ma in jou lewe, daar is mense wat nie meer biologiese ouers het nie of hulle is dood, jy het 'n geestelike pa in jou lewe, verhoudinge. Kyk gauw hier, niks in die koninkryk van God werk sonder verhoudinge. So die duivel weet, as hy jou kan isoleer en hy kan jou net een kant kry, hoor nou wat ek vir jou sê, maak hy jou dood. Ons sien dit aan mekaar in die bediening.
Hij krijgt het recht om een ou aanstoot te laat neem oor iets simpel, waar het ook al is. En hij stoot om uit en sê, ek wil met die kerk niks meer te doen heen. En soos die koolkie wat uit die wonderlijke, krachtige vuur uitgehaal word, maak nie saak wie jy was nie. Het is net een kwestie van tijd en jy is mors dood. En ek kan vanmorgen vir jou sê, en ek sê dit met tranen in my oor, daar is ter duisende wat vanmorgen by die huis sit in een teruggevallen toestand. Almal sê, Heilige Gees, beïnvloed my verhoudinge. Ek het een groot openbaring, julle wat het al wil neerskryf op jou foon. Ek voel net, dat die Heilige Gees ook vanmorgen sê, maybe we must connect more. Ek moet het net in Engels sê. So many times we as parents only want to correct. And you have to correct. But listen to this, instead of only correcting all the time, start connecting more. As ouers wat heeltyd correct en raas en skree, en jy connect nie met jou kinders. En as jy weer kyk, is jou kinders uit die huis uit. As sit kinders by my en sê, dit, dan denk ek, yes, jy het een geleentheid gehad, lieve pa en ma, om in die kind in te bou. So we have to correct absolutely, but we have to connect more. Dit beteken, ons moet meer uitreik, belangstel, liefde betoon, en ek wil dadelijk weer vir al die kinders sê, jy is elke kind vanmorgen, ek bedoel, ek groot kind, jy is dalk al 20, 30, 40, 50, 60, jy is kind, vir een ouwer. Moet nie jou pa en ma ook jyl tyd net wil correct nie. Merman. Connect. Ek hoop jylle kry hierdie great revelation. Connect. Geen net een oproepiekie en sê, hey pa, hoe gaan dit? Ek wil net weet, wat doen jy? As wat jy heel tyd net wil reg help, en wat doen jy alweer, en wat maak jy alweer? En die selle ouers met ons kinders, daar is een tyd vir correct, maar dat jy my sommer net belangstel en sê, hey, hoe gaan my jou, en wat maak jy? En geniet jylle die woord van die Here. Come on, this is powerful stuff. Heilige Gees, beïnvloed my. En hy wil jou beïnvloed hoe om jou kinders te hanteer. Kom ons kyk na vriende en familie, net vinnig. Almal van ons het met verhoudinge te doen. Vriende en familie. Die Heilige Gees wil jou leer hoe om jou vriende en familie te hanteer. Baie keer dan hoor ek mense sê, ja, maar ek kon nie my familie kies nie. Is waar, jy kon nie. Maar denk jy nie dat die Heere juist een plan het met jou in hy familie? Baie keer dan hoor ek mense klaar as het ware. Hulle voel, hulle moet altyd alles doen. En jy moet nie klaar nie, as jy weer kyk om al die Heere jou. En dan staan jy voor hom en hy gaan vir jou sê, mooi so, well done, dankie vir alles wat jy gedoen het vir hierdie familie van my. En elke liewe huisgesin en familie, glo my nou, hoor wat sê pastoor Henry, is daar een Josef. Iemand wat die Heere gebruik om die familie te seën. En miskien vanmorgen moet ons toelaat dat die Heilige Gees ons so beïnvloed, dat ons vinnig sal vergewe, hulle wat jou so seer maak. Ja, ek sien baie mense op Facebook, was hulle vuil wasgoedjies op Facebook. Moet nie dit doen, jou op daarmee, man. Vra die Heilige Gees om jou hart te verander. Vra die Heilige Gees om jou kinders, kleinkinders, jou broers, susters, wie ook al, ouers, sy harte te verander. En gee die blom vandag, want vriende, die tyd is baie min. Kan ek gauw met jou iets deel? Ons is so hartseer, hier sit my boetie. Ons het ons niggie verloor hierdie week. Ons was verstom. Sy en JP is ewe oud, 52. Kry een massieve beroerte. Brein dood in een oomblik.
word hierdie week begrawe. Gezond. In een oomblik. Hoekom sê ek dit? Jy weet nie wanneer kom jou dag en uur nie. Is van julle, jy dink, laat ek mooi met jou praat, jy dink, dis ou mense wat eers te gauw moet doodgaan. Want ons dink so. En dit is so dat van hulle ons nou al in beseringstyd is. Maar elke dag sien jy hoe sterf jong mense, kinders, net so. Jy moet gereed wees, sê amen, elke dag om jou God te ontmoet, om jou maker te ontmoet. Heilige Gees beïnvloed my verhoudings. Help my om my kinders te hanteer soos u dit wil hê. Nie een of ander boek wat jy iewers gekry, soos die Bybel vir ons leer. Ek sluit af. Ek dink aan ons verhoudings in die kerk met mekaar. Pas op hoe jy werk met 'n broer en 'n suster. Hier is 'n vriendelike waarskuwing van die man van God in jou lewe. Pas op hoe jy werk met 'n ander seun en dogter van God. Want hierdie Heilige Gees woon in ons almal. En hy wil ons lei en hy wil ons leer. Moet nooit dat aanstoot of bitterheid in jou hart kom nie, sal jou siek maak. Aan mekaar deel ek met gevalle van mense wat siek is, hulle is nog jonk, maar hulle is al siek, hulle is depressief, en dan sien jy die onvergifnis, die woede, die humeur probleem, die kwaad. Heilige Gees, leer ons hoe om u kerk te benader, hoe om die kerk te bedien, hoe om te bid vir mekaar, want ons is die kerk. Amen. Sê gou vir jou langs aan jou, hallo kerk, kom, jy is die kerk. Hy wil ons verhoudinge beïnvloed. Kom ons kyk na nog een. Daagliks het ons met mense te doen. Ek het hier neergeskryf, mense elke dag, jy het elke dag met mense te doen, met collega's, kinders by die skool, vriende, jou bure, mense in die mall, jy koop en jy gaan eet uit, jy het met mense te doen. En ek wil net jou herinner, en hierdie is so mooi, dat die Here Jesus het sy lewe gegee, vir wie? Vir hondjies? Hallo, praat met my. Vir katjies? Jy sê, ons is lief vir ons diertjies, maar ek wil vir jou iets thuis bring. Ek moet dit net sê, want party mense, ek hoor gereeld ouens sê, nie, hy is liever vir die hond as vir mense. Jy kan nie so praat nie, man. Jy het al seer gekry, en jy voel jou hondjie is altyd daan, en ons is verskrikkelijk lief vir hulle, daan ons huis, ek weet nie van nog honde, vir wie daar so gebid word, soos Toffee en Karamel, nie, ek weet nie. Ek beloof jou. Maar Jesus het sy bloed uitgestort, kom aan mense, hy het sy liggaam gegee vir mense. En ons het hierdie wonderlike week van gebed gehad, 8 sessies, het was fantasties, en ons het ook gebed vir mense, en weet wat is my gebed, dat al ons mense sal lief raak vir mense, nie kliksvorm nie. Maar kyk gou hier, hier is openbaring, jy besluit, jy is net lief vir die, en jy is nie lief vir daai nie, dan sit jy die pot mis, want die Heilige Gees is lief vir almal, Jesus het sy lewe gegee vir almal, kom nou, wit, swart, bruin, alle nasies, alle volke, alle tale, moet die Here dien, kom aan, klap vir die Here, amen. Heilige Gees, beïnvloed my om mense elke dag te kan bedien, vir hulle te kan bid. Kyk gou hier, waar jy ook al is, nou is ek nie net in die kerk nie, nou is ek buite die kerk, by die garage, by die wimpie, by Pick n Pay, net waar kom, deel ek met mense oor Jesus.
Wat is die hele idee van Pinkster, dat die Heilige Geest in ons kom woon het, is om ons te beïnvloed, en ek kom nog by dit in hierdie reeks, hy wil jou sien met de bediening. Jy kan nie langer een verskoning hê en sê, nie vir my nie. Want elkeen, wat in hierdie wonderlijke gemeente is, jy sit onder hierdie krachtige woordbediening, gaan voor God staan oor die woord wat jy hoor. Hoe beïnvloed jy mense elke dag, die werkers wat vir jou werk? Hy persoon wat het til slaan, kyk jy neer op haar, of sê jy dankie Here vir hierdie persoon, wat haar werk doen na die beste van haar vermoë. Moet nooit weer neerkyk op iemand wat een bord, en ek sê dit baie, want ek doen dit met de rede, met een bord staan. Jy, dan word jy so kwaad. Ga soek vir jou werk, jy sien. En weet jy wat, in een oomblik kan jy alles verloor. Want alles wat ons het, is net genade. Kom aan, alles wat ons het, het die Here vir ons gegee. Ons is nie beter as enige iemand anders nie, kan ek een groot amen kry. Heilige Gees, beïnvloed my, sodat ek ander kan beïnvloed. Hoekom bid jy nie liewers vir daai boemelaar? Die prostituut, die persoon wat dalk nie die voorrecht het, wat jy het nie. Kan jy sien, hoe wil die Heilige Geest betrokke wees in ons levens? En weet julle wat is die tragiese deel? Dat baie Christene onder sulke krachtige teaching sit, hulle weet het, hulle hoor dit, maar hulle doen dit nooit nie. Mag die Heer ons help, hier by Word and Spirit, dat ons verhoudinge goddelik sal wees. As iemand jou seer gemaakt het, vergewe gauw man, let it go. Sê vir jou langs aan jou, let it go. Kom aan, let it go, let it go. Hoekom gaan jy vasthou aan iets wat jou siek maak? Kom aan, sit jou handie. Sê, geen siekte na by my nie, nee. Kom aan, sê, goeie gezondheid is my deel, al die dae van my leven. Kom, verklaar gou saam, hy sê, my lichaam is een tempel van die Heilige Gees. Maar kan jy sien, wat doen die demoon? En ek wil dit vinnig noem, hy soek net een opening by jou. En dan stry die kerk tot vandag toe nog oor bevryding. Maar ek drijf duivels uit weekliks. Kan een Christen een demoon hê? Ja, sommer baie. Want as jy oopmaak, deur bitterheid, deur onvergifnis, woede, sonde, kwaad, verslawings, hy is klaar in. Sit in jou sielsdimensie, nie in jou gees nie. Die Heilige Gees sit in jou gees, of woon in jou gees. Geniet julle hierdie woord. Kom ons bid ons gebed, wat ek jou geleer het, ek denk ek wil vir elkeen eniekie maak, een of ander tyd sal ons vir jou gee. Gooi vir ons hy gebed op, asseblief. Bid het saam met my, sê, Heilige Gees, beïnvloed my, sodat ek ander kan beïnvloed. Raak my aan, sodat ek ander kan aanraak. Verander my, sodat ek verandering kan bring. Net waar ek kom, in Jesus naam. Amen. Share asseblief hierdie krachtige teaching met jou vriende, jou familie, jou kinders moet het hoor. Kom ons laat toe dat die Heilige Gees ons beïnvloed, sodat ons andere in ons verhoudinge kan beïnvloed. Let's connect. Laat toe dat hy jou lei. Met wie moet jy bietjie connect? Jy weet, daar is betuins in jou leven, soos myself, wat aan mekaar connect en liefde gee, die blomme gee. Moet nie dit, jy weet, sommer van selfsprekend aanvaar nie. En wat jy saai, dit sal jy maai. Misschien wil jy op jou hart lê om vandag iemand in jou familie te bel en jy is vies en nag, jy praat nie meer met hulle nie.
Maar wil die Heere dan nie juist jou gebruik? Hy dan nou so wonderlik met jou gepraat. Wat is die doel daarvan om sulke wonderlijke teachings te kry? Is om te groei, maar dan ook om dit toe te pas. Wil hy nie dan jou gebruik om mense te beïnvloed en vanaand kerk toe te bring? Kom ons staan. Heilige Gees, dankie dat jy ons levens beïnvloed. Dankie dat jy ons leer en help. Dankie vir 'n vars salving nou op elkeen. Dankie vir hierdie wonderlike woord, Here. My gebed is dat al ons mense en allemaal wat nou kyk, waarlik aangeraak sal wees. Sodat ons mense sal aanraak en beïnvloed net waar ons kom. Help ons om daders van die woord te wees, Here. Ons kies om gehoorsaam te wees. Ons sê vir baie dankie vir hierdie wonderlike oggend. Ons vra u seën op al die ander dienste die res van die dag. Seën ook hierdie offergawe nou, Here. Ek bid regtig dat elkeen van ons mense gehoorsaam sal word om u tiende te betaal soos wat u dit van ons verwag. Selfs in hierdie uitdagende tye dat ons sal kies om u altyd eerste te stel, Here. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam gekyk het. Ons gooi vir jou al die detail op die screen en laat die Heilige Gees jou lei.